Kom ek sit vandag vir julle lekker in rakende julle se hout cutlery, julle se cutting boards. Hier is die saak wat ek van hou. Klapperolie, hierdie Simple Truth klapperolie gebruik ek selfs vir my vel. Ek gebruik dit vir my hare en wat jy net doen, is jy gooi 'n dollop van die olie op die cutting board. Vat 'n paper towel, vryf dit lekker in en laat dit oornag staan. Dieselfde saam met jou lepels. Vryf dit lekker in en laat dit oornag staan. En volgende dag wanneer jy dit gebruik, gebruik jy dit net so. Jy vryf net die ekstra olie af en jy gebruik dit net so, van meeste van die olie het al reeds ingetrek. Dis baie belangrik dat jy dit at least een keer 'n maand doen, veral in die somermaande. Raak alles muf hierdie kant naby die kusgebied. So dit is hoe jy jou houtborde en jou houtlepels tip-top kondisie hou, en selfs hierdie dingetjie is bamboo. So jy treat hom ook saam met die olie om te voorkom dat hy groen en muf raak. Al wat jy doen, is olie en dan vryf jy hom in saam met die paper towel. Ja, ek het 'n stand nodig vir my kamera, net dat ek julle kan lekker insit. Nou moet ek alles so met die een hand doen, maar ek hoop hierdie tip van my help iemand uit vandag, né? The girl. Ek hoop ek het jou lekker ingesit. Ek gaan nou net laat dit nou so staan tot môre toe en dan net die excess olie kom afvee.